Goeienaand en welkom by ons relevant erediens vanaand. Ek hoop regtig dat vanaand vir jou 'n besonderse ervaring gaan wees daarvan waarop jy ingeskakel is en dat jy regtig iets sal beleef van die koninkryk van God wat hier is en in koninkrykstyd iets sal beleef van God se koninkryk wat deurbreek in hierdie krisis in hierdie wêreld wat ons nou op hierdie stadium beleef. So ek wil vir julle uitnooi om in hierdie tyd saam met ons te dink aan koninkrykstyd. Dit is koninkrykstyd in die kerk. En ons gaan 'n bietjie dink aan wat koninkryk beteken in die hier en die nou. Wat beteken dit om die koninkryk van God te skets te midde van hierdie krisis, te midde van die goeters wat besig is om te gebeur in die wêreld met COVID-19 en die nuwe normaal wat ons besig is om in te tree? Wat beteken dit om die koninkryk van God lewendig te maak, te skets in hierdie realiteit? Daarom is ons tema vir hierdie kwartaal kingdom minded, open to be kingdom minded. Ons wil met die oortuiging leef dat ons georiënteer is na die koninkryk van God. Ons wil georiënteerd leef om altyd te dink oor hoe ons die koninkryk van God kan skets, selfs al lyk die situasies nie soos wat ons wil hê dit moet lyk nie. So daarom nooi ek jou uit na ons relevant theme vir hierdie kwartaal, open to be kingdom minded. En ek wil jou uitnooi om by jou klein groep, by jou groep waar jy ingeskakel is, te gesels oor hierdie tema, dit deel te maak van jou lewe in hierdie tyd, om te dink oor hoe jy die koninkryk gaan skets in hierdie tyd. Ek gaan vir ons open met 'n gebed en dan gaan ek vra dat jy net daar waar jy is sit, sal kyk na die woorde op die skerm van hierdie lied wat gaan speel en sal dink wat dit vir jou beteken vanaand. Jy is welkom om te staan, saam te sing en te worship soos wat jy gemaak het altyd by die kerk. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons hier kan wees, dat ons saam ingeskakel kan wees, dat ons U teenwoordigheid kan beleef, selfs al sit ons ver van mekaar af. Here, dankie dat ons iets kan kom beleef van U koninkryk. Dankie dat ons in koninkrykstyd kan dink oor wat dit beteken om U koninkryk te laat deurbreek waar ons nou is. Here, en ek wil regtig bid vir almal wat swaar trek in hierdie tyd, almal waarmee dit nie so goed gaan nie, almal wat finansiëel swaar trek. Here, almal wat emosioneel en psigies swaar trek in hierdie tyd. Here, ek wil regtig bid dat U by hulle sal wees. En Here, ek wil regtig ook bid vir ons community, vir relevant community, vir almal wat betrokke is by elke projek, elke groep, dat hulle U teenwoordigheid sal beleef in die manier hoe ons met mekaar kommunikeer in hierdie tyd, en die manier hoe ons terugkeer dalk na 'n nuwe normaal toe, Here, dat hulle U koninkryk sal beleef in hierdie tyd. Ons bid dat U hierdie erediens sal seën en dat ons sal beleef wat dit is om weer saam kerk te wees in hierdie erediens. Ons bid dit in U naam. Amen. When darkness tries to roll over my bones, when sorrow comes to steal the joy I own, when brokenness and pain is all I know, I won't be shaken, no, I won't be shaken, 'cause my fear doesn't stand a chance when I stand in your love. My fear doesn't stand a chance when I stand in your love. My fear doesn't stand a chance when I stand in your love. Oh, stand in your love. No shame no longer has a place to hide. I'm not a captive to the lies. I'm not afraid to leave my past behind. No, I won't be shaken. No, I won't be shaken. 'Cause my fear doesn't stand a chance when I'm standing in your love. My fear doesn't stand a chance when I'm standing in your love. My fear doesn't stand a chance when I'm standing in your
doesn't stand a chance when I stand in your love. My fear doesn't stand a chance when I stand in your love. My fear doesn't stand a chance when I stand in your love. My fear doesn't stand a chance when I stand in your love. My fear doesn't stand a chance when I stand in your love. Oh, I'm standing in your love, Lord. 'Cause my fear doesn't stand a chance when I stand in your love. My fear doesn't stand a chance when I stand in your love. My fear doesn't stand a chance when I stand in your love. Oh, I'm standing in your love. So Faith Dikkie is 'n Amerikaanse slackliner. Nou slacklining is 'n sport. Dit is 'n sport waar hulle 'n slack rope vat en hulle span dit soms 1000 voet in die lug op en mense loop oor dit. En jy kan nou dink wat se balans, beheer en composure dit vat om oor hierdie slackline te loop 1000 voet in die lug. En Faith Dikkie is bekend daarvoor dat sy free solo slacklines doen. Met ander woorde, sy loop oor die slackline sonder dat sy vasgemaak is aan die slackline, sonder dat sy enigiets het wat haar beskerm, loop sy oor hierdie slackline. Sy is selfs bekend daarvoor dat sy in hoë skoene al geslackline het oor die Grand Canyon. Nou, iets wat Faith Dikkie sê is dat die lewe is vir haar 'n slackline. Die lewe is vir haar iets waar ons word gekonfronteer met hierdie krisissituasies en dit is asof ons in 'n nuwe realiteit intree. En dit is asof ons op hierdie slackline klim en ons nuwe beheer en composure moet kry in hierdie realiteit wat ons beleef. En ons beleef sulke situasies reg oor ons lewe, met alles wat ons doen. As jy hierdie week terug was skool toe, het jy in 'n nuwe realiteit ingestap. Jy het in 'n skool ingestap waar jy moes sanitize by die hekke, waar jy ver van jou vriende af moes sit, waar jy nie eers die hele skool was nie, jy was net matrieks of net graad 7's gewees wat by die skool was. As jy werk toe gegaan het, het die werk nie gelyk soos normaal nie. As jy by 'n winkel gekom het, is dit 'n nuwe normaal. Jy moet 'n masker dra, niks is meer dieselfde nie. En ons is besig om in 'n realiteit te trap waar ons eintlik maar besig is soos Faith Dikkie sê om te slackline. Ons is besig om in 'n krisissituasie 'n nuwe composure en beheer te ontdek. Nou, ek dink die Bybel kan ons help in hierdie tyd om te verstaan wat dit beteken om composure te kry en beheer te kry in hierdie tyd van die krisis van die COVID-19 virus. En iets wat ek in hierdie week gelees het wat my weer baie getref het, was die storie van die Israeliete. Die storie van die Israeliete wat in 587 voor Christus weggevoer was in ballingskap en hulle was weggevoer in hierdie krisissituasie in. Hulle is nie in die land waar hulle groot geword het nie, hulle is nie in Jerusalem nie. Die tempel is vernietig, hulle huise is vernietig en dan 70 jaar later word die Persiese ryk, die regerende ryk in die area en die koning Kores stuur hulle terug na Jerusalem toe. En hulle gaan terug na die nuwe realiteit toe. Die mense kom terug in 'n realiteit in wat hulle nie ken nie. Hulle moet alles herbou, hulle moet hulle huise herbou, hulle lewens herbou, hulle tempel herbou. En die profeet Haggai tree op in hierdie tyd. En hy probeer met die mense praat om met hulle vir hulle te sê, wat moet julle fokus wees? Waaraan moet julle aandag gee in hierdie krisissituasie? Waaraan moet jy aandag gee dat jy composure kry en beheer kry op hierdie slackline? Nou, ek dink in 'n tye van krisis soos die tyd wat ons nou beleef, sê sielkundiges dat ons gaan deur 4 fases half in hierdie tyd. In die eerste plek is daar iets wat met ons gebeur van 'n ontnigtering. Ons is dalk ontnigter oor die krisis wat ons tref en dalk is jy ontnigter met die feit dat iets so klein soos 'n virus die wêreld verander, soos wat dit nou verander. Miskien is jy ontnigter omdat jou werk nie meer dieselfde lyk nie.
Miskien is jy ontnigter omdat jy nie kan sport doen hierdie jaar nie, omdat jy nie kan skool toe gaan soos normaal nie. Krisissituasies bring iets van ontnigtering. En Faith Dikkie sê ook, om te slackline is iets van ontnigtering, want jy kom agter op hierdie slackline dat daar's 'n massiewe spasie om jou, jy's 1000 voet in die lug, en jy kan val enige tyd. In die tweede plek sê sielkundiges, krisissituasies konfronteer ons met 'n stuk keuse. Ewe skielik word ons forceer om keuses te maak wat ons nooit sou maak nie. Jy is nou gekonfronteer met die keuse, gaan jy verantwoordelik wees, jou social distancing toepas, jou masker dra, as jy oefen, as jy by die skool kom, gaan jy jou werk doen soos wat jy dit altyd gedoen het, of gaan jy dit anders doen? Jy word gekonfronteer met keuses wat jy nie normaalweg mee gekonfronteer sou word nie. En Faith Dikkie sê, slacklining is net so. As jy op daai lyn is, staan jy en jy moet ewe skielik dink oor wat se voet moet eers te gaan, hoe gaan jy beheer kry, wat gaan jou composure gee. In die derde plek sê hulle dat jy dink in krisistye oor alles wat verkeerd kan gaan. Dis asof die negatiewe emosies en gevoelens in ons koppe neem oor. En dit gebeur met almal van ons. In hierdie tyd hoor ek so baie en sien ek so baie op Facebook, mense wat posts maak oor hoe sleg die wêreld is op hierdie stadium. En dit is sleg. Maar dit is asof die mensdom fokus op al die slegte goed wat besig is om te gebeur, al die negatiewe emosies, al die negatiewe goed, ons fokus daarop. Want in tye van krisis dink ons aan alles wat moontlik kan fout gaan. En Faith Dikkie sê, as jy slackline, is dit 1000 voet in die lug, jy dink aan al die moontlike goeders wat jy verkeerd gaan doen om te val. En dis moontlik die goeders wat jou altyd laat val, sê sy. En dan die laaste ding wat hulle sê is nostalgie. Dis asof krisistye vir ons weer 'n stuk nostalgie bring, want ons klim in 'n nuwe realiteit en ons dink aan die goeders wat ons mis. Die goeders soos dit was, die skool soos jy dit gehad het, die werk soos wat jy dit gehad het, jou pelle, jou vriende, jou sosialisering soos jy dit gehad het, ons mis daai goed, en dit trek ons heeltyd terug in die verlede in. En die Faith Dikkie sê, as jy op 'n slackline is, kan jy nie terugkyk nie, want sodra jy terugkyk, gaan jy val. En ek dink die Israeliete was in hierdie situasie gewees. Ek dink toe Kores hulle teruggestuur het, Jerusalem toe, hulle moes al die goeders herbou wat hulle gehad het, is hulle in hierdie nuwe realiteit inforceer, en hulle het 'n stuk ontnigtering beleef, hulle het 'n stuk nostalgie beleef, hulle het 'n stuk keuses beleef wat hulle moes maak, en hulle het gedink heeltyd aan die negatiewe goed wat hulle beleef het deur die ballingskap. Ek nooi jou uit om ons teks saam met ons te lees vir vanaand, Haggai 1 vers 3 tot 10. Kom ons lees die teks saam. Toe het die woord van die Here weer deur die profeet Haggai gekom. Is dit nou die tyd vir julle om in pragtige huise te woon, terwyl my huis in pyn lê? Daarom sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat ek met julle laat gebeur. Julle het baie gesaai, maar min geoes. Julle het geëet, maar nie genoeg gekry nie. Julle het gedrink, maar dors gebly. Julle het klere aangetrek, maar nie warm geword nie. Julle is soos 'n dagloner wat sy loon in 'n stikkende beursie steek. So sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Gaan haal hout in die berg en herbou my huis, sodat ek my eer kan ontvang en tevrede kan wees, sê die Here. Julle het 'n groot oes verwag, maar min gekry, en wat julle nog huis toe gebring het, het ek laat verdwyn. Waarom, vra die Here die Almagtige? Omdat my huis in pyn lê, terwyl elkeen van julle hard besig is om aan sy eie huis te werk. So iets wat gebeur hier met die Israeliete is interessant, want dit is asof hulle terugkom in 'n nuwe realiteit en hulle is op pad in hierdie nuwe bestaan en wat hulle moet maak, en hulle het 'n stuk nostalgie, hulle onthou hoe Jerusalem was, en die eerste ding waarop hulle begin fokus is hulle self. Hulle bou hulle huise, hulle maak hulle huise hierdie mansions, en hulle bou alles reg soos wat hulle dit wil hê, maar hulle fokus nie op dit wat belangrik is nie, hulle fokus nie op die tempel nie, hulle fokus nie op God nie, hulle fokus nie eers op mekaar nie, hulle help glad nie eers mekaar nie. En Haggai probeer vir hulle sê, julle is besig om vasgevang te raak in al hierdie klatter in julle kop. Julle is besig om te dink aan hierdie ontnigtering wat julle het, wat julle in hierdie nuwe realiteit beleef. Al hierdie goeters wat julle omkrap in hierdie tyd. Julle dink aan al hierdie keuses wat julle moet maak, en julle dink so lank daaraan dat julle selfs die verkeerde keuses maak. Julle dink so baie aan al die negatiewe goed wat besig is om te gebeur in hierdie tyd en wat gebeur het, dat julle vergeet van die positiewe ding. Julle is terug in Jerusalem. Julle kan die tempel herbou, julle kan julle fokus terugsit op dit wat belangrik is. En die laaste ding wat Haggai dan vir hulle sê ook is, julle is besig om te leef in die verlede.
omdat julle so negatief is en julle kan nie verby die ballingskap kom nie, is julle besig om vas te hou aan dit wat gebeur het. En ek dink dit is eintlik wat Faith Dikkie sê, haar deur slacklining kry, is dat sy vir 'n oomblik van al die klatter in haar kop kan vergeet. Vir 'n oomblik, as sy oor daai slackline loop, kan sy nader tot 'n nuwe realiteit. En daar's niks wat haar terughou om daar te kom nie. Daar's niks wat haar terughou om deur hierdie situasie te beweeg nie. En ek dink Haggai is besig om vir ons te sê, raak ontslae van die goeters wat die klatter is in jou kop in hierdie tyd. Raak ontslae van die goed wat jou wegtrek, wat jou fokus wegtrek van die koninkryk van God af. En julle weet seker dat die tempel waarvan Haggai praat is 'n metafoor vir die fokus wat die Israeliete moet hê. Dis 'n metafoor vir die koninkryk van God, die nuwe Jerusalem wat moet kom. Want die profete voor Haggai het dit voorspel, 'n nuwe Jerusalem sal kom. En na ballingskap is Haggai besig om vir hierdie Israeliete te sê, fokus weer op God en dan sal julle die koninkryk van God beleef, selfs in die krisis, om terug te wees in hierdie ruïns waarin julle ingestap het. En ek dink ons kan iets leer by die Israeliete en by Faith Dikkie wat praat oor die manier hoe sy slackline. Want ek dink as dit kom by slacklining, Faith Dikkie sê die mooiste moment vir haar op daai slackline terwyl sy loop is as sy so 'n 3/4 pad in is en sy besef dat al die klatter in haar kop is weg. Sy fokus nou net op dit wat moet gebeur. En dan beleef sy hierdie ongelooflike moment waar sy iets bereik het om te slackline vir 210 meter, stap sy op 'n tou oor 'n Grand Canyon, 1000 voet in die lug, want sy raak ontslae van al die negatiewe goed, al die goeters wat haar trek in verskillende rigtings en al die ontnigtering wat sy beleef, al die vrae wat sy het, al die goeters wat sy, keuses wat sy moet maak, sy dink net aan wat sy nou moet doen. Sy raak ontslae van al die nostalgie, sy kyk nie terug nie, sy is besig om vorentoe te beweeg. En ek dink dit is wat God vir ons sê, gaan vir ons die koninkryk van God laat beleef in hierdie tyd van onsekerheid, in hierdie tyd van krisis. Is as ons fokus kan rig op die koninkryk van God. Die Dalai Lama en Desmond Tutu sê in The Book of Joy dat dit is 'n manier vir hulle om te mediteer, om op 'n plek te kom waar hulle kan ontslaa raak van al die klatter in hulle kop, laat hulle kan ontslaa raak van al die negatiewe goeters wat hulle in die fake news lees, wat hulle in die nuus lees, al die goeters wat hulle kop van God afhaal, en dat hulle kan fokus op die manier wat die beste uitkomste gaan gee in hierdie situasie waar hulle is, selfs al is dit 'n krisissituasie. En dit is wat God van ons vra. Dit is wat God van ons vra om die koninkryk van God in 'n krisissituasie te skets, beteken jy moet jou fokus rig op dit wat belangrik is. En ek wil vir jou uitdaag in hierdie tyd, om in koninkrykstyd elke oggend op te staan, 15 minute te vat en te dink, wat is die koninkryk van God vandag in jou lewe? Hoe lyk die koninkryk van God? Is dit om vir iemand kos te gaan uitdeel? Is dit om vir iemand finansiëel te help? Is dit net om 'n oproep te gee vir iemand en vir hulle te sê jy's lief vir hulle? Is dit om aandag te gee aan iemand? Is dit om iemand emosioneel te help? Wat gaan die koninkryk van God skets in hierdie krisis vir jou? Ek nooi jou uit om elke liewe dag te dink dat jy het die vermoë om die koninkryk van God te skets in hierdie krisis. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanaand uit weer bewus kan word daarvan dat ons die vermoë het om in 'n krisissituasie die koninkryk te laat deurbreek. Here, dankie dat ons deur die Israeliete se manier hoe hulle die koninkryk beleef het, kan 'n nuwe realiteit besef dat U is hier. U is in elke moment. En Here, waar ons soms wil fokus op al die negatiewe goed wat besig is om te gebeur, dwing U ons om te sê, fokus op my. Fokus op die tempel, fokus op die positiewe. En Here, ek wil regtig voorbid in hierdie tyd waar ons soms mismoedig voel, waar ons ontnigter voel, waar ons voel daar's 400 keuses wat ons moet maak, Here, wil ek regtig voorbid dat ons fokus sal hou op U en dat ons U sal beleef ten volle. Dat ons die koninkryk van God sal skets en laat deurbreek in hierdie realiteit. Dankie vir wie U is, dankie dat U die God is wat die vermoë vir ons gee om U koninkryk lewendig te maak in die hier en die nou. Ons bid dit in U naam. Amen.
stand before you, God, with questions that aren't clear. Feeling guilty, feeling empty in my shame and my fear. But you rewrite my story when I fall at your feet. A new time, a new chance to see how you see me. And I see a new life for me, and I have a new song to sing. Your love fills my all, and I see that I'm free. I am free. Oh Lord, you gave your son for me, but I don't have much to give. To know Jesus, that's all you want from me. But you rewrite my story when I fall at your feet. A new time, a new chance just to see how you see me. And I see a new life for me, and I have a new song to sing. Your love fills my all, and I see that I'm free. And I see a new life, and I see a new life for me, and I have a new song to sing. Your love fills my all, and I see that I'm free. And I am free. I am free. I am free. I am free, Lord. But you rewrite my story when I fall at your feet. A new time, a new chance to see how you see me. And I see a new life for me, and I have a new song to sing. Your love fills my all, and I see that I'm free. I am free, and I see a new life for me, and I have a new song to sing. Your love fills my all, and I see that I'm free. Your love fills my all, and I see that I'm free. Lord, your love fills my all, and I see that I'm free. I am free. I am free. I am free. I am free.
So ek wil vanaand net afsluit deur om vir jou te sê, mag jy in hierdie tyd die koninkryk van God gaan skets, selfs in die krisissituasie wat ons beleef. Mag jy besef dat hierdie nuwe realiteit waarop jy loop, hierdie slackline waarop jy loop, dat jy al die klatter weg van jou lyf af kan kry, dat jy gefokus kan wees op dit wat belangrik is. Dat jy die tempel kan herbou, selfs al is daar 'n krisis in die wêreld wat ons nou beleef. En mag jy beleef hoe God die vermoë in jou hande sit om die koninkryk van God lewendig te maak in die hier en die nou. Jy het die geleentheid om elke liewe dag die koninkryk van God te skets, daar waar jy is. Ek nooi jou uit om jou dankoffer te gee. Die SnapScan logo gaan hier aan die kant van die skerm verskyn en ek wil vir julle regtig dankie sê dat julle die kerk nog so ondersteun in hierdie tyd. Ek nooi jou ook uit daar waar jy is om betrokke te raak by ons projekte waarmee ons besig is. Ons is nog steeds besig met ons projek om maskers te maak vir kinders in Klipheuwel wat dit regtig nodig het. So ek nooi jou regtig uit om, as jy nie maskers kan maak nie, om maskers te borg en kontak ons by hanu@stellenberg.co.za om 'n bydrae te maak sodat ons vir jou maskers kan koop, sodat ons dit kan gaan versprei aan kinders wat dit regtig nodig het. Dan wil ek ook julle uitnooi, as jy deel is van 'n klein groep, om in te skakel en betrokke te wees deur hierdie koninkrykstyd, om regtig waar die tyd wat ons nou in is, te bespreek saam met mense en te dink oor hoe ons die koninkryk lewendig kan maak in hierdie tyd. So ek nooi jou uit na al ons aanlyn platforms toe. Ons het ook 'n website, www.relevantcommunity.co.za. Gaan check dit uit en gaan kyk alles wat jy daar deur die week kan kry om jou besig te hou deur die week en om in te skakel op ons aanlyn platforms. Ek nooi jou nou uit om met jou klein groep te gaan skakel en bietjie te gesels oor wat julle vanaand gehoor het. Ek sien julle weer volgende week, selfde tyd, selfde plek. Totsiens.